Goedemiddag, hier so uit Canada uit. Dit is nou maart hier so en die sneeuw begin om te smelt. Dit begin al eens een beetje warm te raak vir julle in Suid-Afrika. So hierdie, no, ons lente, ons begin van die lente sal vir julle nog steeds soos 'n erge winter voel. Ek sal vir julle die laptop by die venster uitgesteek sodat jy die sneeu kan sien, maar is nou so 'n bietjie donker buite. Maar begin nou om 'n bietjie warmer te raak. Ek's opgewonde vir die somer. Ek's bly dat die winter nou amper klaar is. Maar in elk geval, ek bly in Kanada al vir 17 jaar. Hierso gekom toe ek 7 was met my ouers. En dis ongelooflik hoe verskillend die twee lande is. Maar daar's is baie verskille en die groot ding wat mense regtig hierso agterkom is die kwaliteit van lewe. Daarso is nog steeds inequality hierso, maar nie te naast en by soveel soos in Suid-Afrika nie. Ek meen hierso mense ry nie 20 km uit die stad en sien plakkerskampe nie. Wat mense sien is plase, besighede, klein dorpies. Mense hierso het nie die wering vir die vensters nie. Hulle het nie al hierdie peperduur security systems nie. Dit is 'n ongelooflike verskil en dit wys vir mense al die misdaad, al die armoede in Suid-Afrika. Dit gaan alles terug na die apartheid regime of regime. Jammer, my ekskuus, my Afrikaans is nie meer so goed soos wat dit eers was nie, want as ek sê ek bly al vir 17 jaar in 'n Engelse land, maar ek probeer my taal te hou. Maar regwaar, ek is lief vir Suid-Afrika, ek is lief vir my taal. Ek is trots op my taal, ek is trots op my die Afrikaner. Ek's nie trots op die feit dat die Afrikaner so rassistiese agtergrond het nie. En veral as mense in 'n land soos Kanada is, die mense, hulle kyk na mense, as sodra ons hulle sê ek's van Suid-Afrika, dan hulle assume dat hierdie ou is 'n rasis. Hierso ek vra, ek bly in 'n area, ek bly naby Toronto. Ek's nie in Toronto nie, maar naby Toronto. Toronto is een van die mees multicultural stede in die wêreld. Jy gaan daarin toe, daar's ons party dele waar die wit mense is die minority daarso. So daar 'n plek genoem Brampton. Dit is die baie mense van India en Pakistan bly daarso. Maar almal werk saam. Daarso is nie daar's eintlik enige rasisme om van te praat nie. Daar's ek meen die mense, hulle maak dalk grappies of wat ook al, maar dis nie eintlik 'n sterk belief nie. Almal werk saam. Ten spyte van kleur. En dit is wat ek hoop Suid-Afrika op die ount gaan word, is dat 'n wit, swart kleerling, Chinese, Indies, dat hulle almal sal saamwerk. Want dit is die manier, dit is die want al wat hierdie is, dis 'n kleur. Dis al wat is. Nou, dit gesê, ek is bekommerd oor die toekoms van die Afrikaner. Ons is 'n klein groep mense in die wêreld. Die totale mense wat Afrikaans praat is net omtrent 7 miljoen. Die totale Afrikaners is net omtrent 3 miljoen, as dit selfs soveel is. En ek kan vir julle dit sê, ek bly hierso in Kanada en die kinders, die Afrikaanse kinders wat hierheen trek, verloor hulle taal. Hulle switchend oor na Engels toe. My ouers het dit nogal op ons gedwing, op my en my boetie, om Afrikaans te hou. Hulle het 'n goeie werk gedoen. Ek is baie bly hulle het gedoen. En my neefies en niggies, hulle praat ook nog die hele tyd Afrikaans. Ons familie het 'n goeie werk gedoen om seker te maak ons hou die taal. Maar meeste Afrikaanse kinders, hulle begin net om selfs in hulle gesin begin net om Engels te praat.
met hierdie Kanadese aksente op die ou en praat hulle Engels met mekaar. En dis verkeerd. Ons moet trots wees op ons taal, so trots wees op wie ons is, op ons kultuur. Boerewors, bladjang, mieliepap. Al hierdie Suid-Afrikaanse kulturele goeders wat dit is deel van ons en dis al vraag of die mense hulle kom hierheen toe hulle los het net. Ek wil hierdie somer wel somer vir ons is Junie, Juli, Augustus, September. Maar in elk geval, wanneer vir ons somer is, sal ek baie graag Suid-Afrika toe wil gaan. Ek was so lang laas daar en ek mis die land. Ek wil graag die land sien nou dat ek 'n groot mens is, so tenminste in term van ouderdom is ek 'n groot mens. En ek wil met my nuwe gedagtes en opinies wat gevorm het oor die laas paar jaar, wat ek seker is gaan nog baie vorm, wil ek weer terug gaan na die land toe. En ek wil dit experience. En dit ek is mal oor Kanada, dit is 'n wonderlike land. Maar is daar een ding wat ek kan sê is dat as Suid-Afrika die misdaad en die kwaliteit kan verbeter, sal ek teruggaan, definitief. Sal definitief teruggaan. Die weer, die feit my, dis waar my agtergrond is, dis ten spyte van wat mense, tenminste van, as mense na die land kyk van ver weg af, na die statistiek, die GDP wat opgaan, hulle sê die misdaad is besig om af te gaan, daar is minder moorde nou as wat daar 10 jaar terug was, dat is die mense wat die official statistieke sê, maar dit is 'n land wat besig is om te verbeter. Ek dink tenminste wat vir my lyk is dat die rasisme beter is nou as wat dit was. Mense het meer respek vir mekaar. En as het aanhou op daai trend te gaan, ek dink ek die land is op die regte pad. En hopelik beteken dit gaan die Afrikaner ras nie uitsterf nie. Dit is basies wat ek wil sê, hopelik gebeur dit. En as het gebeur, sal ek in 'n instant terug gaan. In 'n instant. Mal oor Kanada, maar Suid-Afrika is waar ek is. Cheers.